Sir. Vandag is donderdag. Kan jy hoor nie? Vandag is donderdag. Wie kan vir my gou vir donderdag kom afhaal? Kom Kylie, kom haal donderdag af en dan plak jy dit haar vir jou vrou. Mooi. Prachtig. Kom eens geef haar zo'n wrijfie. Kom eens lees, leerlingen. 1, 1, 2. Vandaag is donderdag. Dit is... Wat, hoe is die weer buiten? Hoe is die weer buiten? Hier is kinders wat nog niet gepraat het. Dryden, dit is zonnig. Kan jy vir jy vir die son kom teken, Dryden? Ek is doodseker jy kan vir jy vir die son teken. Juffrou is doodseker jy kan die son teken. Prachtig. Prachtig. Baie mooi. Baie dankie, Dryden. Kom ons geef hom so 'n veertjie, vee oor die handjies. Reg, kom ons lees nou die sinnetjie, leerlinge. Dit is sonnig. Weer, dit is sonnig. Nou lees ons die volgende sin, gister. Gister was... Kan jy hoor nie? Gister was woensdag. Wie gaan vir ons woensdag kom opsit? Kom, Emily. Emily sê, sy weet waar is woensdag. Prachtig, Emily. Baie mooi, Emily. Kom, ons geef haar so'n veertjie. Dankie, daai. Kom, ons lees die sinnetjie van Emily. Gister was woensdag. Weer, gister was woensdag. Ons lees die laaste sinnetjie. Kom, môre sal... Kom, lees weer vir jou vrou. Môre sal Vrydag wees. Wie gaan vir ons... Kom. Oeh, Zia wil vir jou vrou kom Vrydag wees. Baie mooi, Zia. Kom, ons lees nou Zia se sinnetjie. Môre sal Vrydag wees. Nou kom, ons lees alles saam. Alles saam. 1, 2. Vandag is donderdag. Dit is sonnig. Gister was woensdag. Môre sal Vrydag wees. Klap vir jouself. Pragtig.